Voel jy vandag asof die pile van die vyand van alle kante af op jou neervlieg? Voel jy oorweldig deur die spanning, vrees en aanvalle wat jou wil breek? Jy is nie alleen nie. Ons Vader beloof sy beskerming vir diegene wat hom vertrou. Dink aan Dawid. Selfs in een van die donkerste tye van sy lewe, toe dit gelyk het asof die pile van die vyand van alle kante afkom en hom wil tref en hom wil vernietig, het hy sy toevlug by die lewende God gesoek. Hy sê in Psalm 91 vers 1-2: Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal veilig wees in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Dawid het geweet dat wanneer hy sy lewe aan Abba Vader toevertrou, wanneer hy in gehoorsaamheid wandel volgens Vader se woord, Abba Vader hom beskerm teen gevare, teen siektes, teen aanvalle. Die krag van die Allerhoogste word sy skild. Dit word sy toevlug, sy beskerming. En vandag vra ek vir jou, waar soek jy jou skuilings? By mense? By dinge in jou eie vermoëns? Of sal jy na die Allerhoogste toe draai? Sal jy hom vertrou as jou bergvesting, jou toevlug, jou God op wie jy altyd kan staatmaak? Ek het nodig om vandag vir jou te sê, selfs te midde van die storm, selfs wanneer dit voel asof die vyand jou van alle kante aanval, jy kan veilig wees. Abba Vader wil jou net soos vir Dawid beskerm. Hy wil jou toevou onder sy vlerke en jou die vrede gee wat geen pyl van die vyand kan jou raak nie. Vertrou hom vandag. Sit jou in sy skuilplek en ervaar sy krag en sy beskerming.